Ons gesels lekker diep die laaste ruk en dit is goed om dit te doen ook. So die drie-enige God as ons koning maak 'n klomp gesprekke oop en dit daag ou sienswyses uit vir fyner kyk, dieper voel en gelowig saam in die verwondering van hierdie groot koning sit. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. In die vroeë eeue van die Christendom het teoloë nogal geworstel met 'n diepgaande misterie. Die aard van God soos geopenbaar deur Jesus Christus. Die term drie-eenheid verskyn nêrens in die Bybel nie. En tog is die verhoudingsdinamika tussen die Vader, Seun en Heilige Gees deurgaans verweef in die Nuwe Testament. Jesus praat van die Vader afsonderlik van homself, maar beweer ook eenheid met hom. Hy beloof die koms van die Gees wat binne gelowiges sal woon. En dis hierdie interaksies wat ons bring by 'n baie goeie afleiding dat God nie 'n statiese wese is nie, maar 'n dinamiese gemeenskap. Soos verlede week genoem, het die vroeë kerkvaders die term perichoresis, hierdie Griekse term, gebruik om die interverhouding van die drie-eenheid te beskryf. 'n Wederkerige inwoning, 'n goddelike dans van liefde en eenheid. Hierdie konsep daag die idee uit van God as 'n afgeleë, eensame figuur en stel eerder 'n God voor wie se wese self verhouding is. Om God as 'n verhouding te verstaan, het redelike implikasies. Dit suggereer dat die heelal gegrond is in liefde en gemeenskap. Dit beteken dat om geskape te wees na die beeld van God, is om gemaak te wees vir verhouding, vir verbinding, vir gemeenskap. Die boek Genesis vertel ons dat mense geskape is na die beeld en wording soos God. Die beeld verwys na ons inherente waardigheid en waarde, 'n gawe wat aan ons geskenk is deur ons Skepper. En die wording soos is egter iets waarin ons groei. Dit is ons reis om meer soos God te word, om deel te neem aan die goddelike dans. Nou, hierdie onderskeid beklemtoon dat alhoewel alle mense God se beeld dra, ons uitgenooi word om in sy word soos te groei deur liefde, deernis en gemeenskap. Verlossing is nie dus net bloot oor persoonlike redding nie, maar oor deelname aan die verhoudingslewe van God. Tradisionele siening stel dikwels verlossing voor as hierdie transaksionele gebeurtenis. Glo die regte dinge, voer die regte rituele uit en jy is in. Maar as God 'n dinamiese verhouding is, dan gaan verlossing oor deelname ook. Dit gaan daaroor om deel te neem aan die goddelike dans, om die vloei van liefde te omhels wat die kern van die drie-eenheid is waar ons nou is en waar ons asemhaal. Hierdie perspektief verskuif ons fokus van 'n individuele prestasie na 'n gemeenskaplike behoort. Dit nooi ons uit om verlossing nie as 'n bestemming te sien nie, maar as 'n reis om meer soos God te word deur verhoudings, diens en liefde. So wat is hierdie implikasie dan nou vir vandag? In 'n wêreld gekenmerk deur verdeeldheid en isolasie. Hier kom by die drie-eenheidsbeskouing van God 'n baie oortuigende visie vir menslike groei en wording. Dit roep ons op om diversiteit te omhels, om eenheid sonder uniformiteit te soek en om God te vind in die ruimtes tussen ons. Deur God as 'n verhouding te verstaan, word ons uitgedaag om daardie goddelike gemeenskap in ons families, gemeenskappe en samelewings te weerspieël. Ons word genooi om verder te beweeg as transaksionele interaksies en in transformerende verhoudings te beweeg wat die liefde van die drie-eenheid weerspieël. Die drie-eenheid is nie 'n teologiese legkaart om op te los nie. Dit is 'n goddelike dans om aan deel te neem. Dit is 'n uitnodiging om in die verhoudingsaard van God te leef, om ons ware self in gemeenskap met ander te vind en om deel te neem aan die voortdurende verhaal van liefde wat die kern van die heelal is. As SA gemeente bou ons 'n dinamiese netwerk wat onsself op die dansvloer plaas. Ons omhels die ritme van goddelike liefde en ontdek die vreugde van lewe in die beeld en word soos van ons verhoudingsgod. Wat as God nie 'n eensame monarg is nie, maar 'n dinamiese verhouding wat ons uitnooi tot 'n ewige dans. Kom dans saam. Tot môre. Mooi loop.